Die verdeeldheid binne die ANC kan oor die lang termyn groter skade aan Suid-Afrika doen as COVID-19. So sê professor Duvenhage, 'n politieke ontleder verbonde aan Noordwes se besigheidskool. Hy skryf op Facebook dat inligting uit meer as een oord aandui dat die gevegte binne die ANC aan het opbou is en dat die momentum hiervan besig is om drasties te versnel. Nou, daar is selfs sprake dat president Cyril Ramaphosa uitgewerk kan word voor die einde van die jaar. En vir meer hieroor praat ons nou met professor Duvenhage. Goeiemôre André. Gustaf. En ons praat ook met die politieke ontleder Piet Croucamp van Noordwes Universiteit se Val 3 kampus. Môre Piet. Goeiemôre. André, kom ons begin dan by jou. Waarom glo jy dat die ANC dinamika 'n groter uitwerking op Suid-Afrika sal hê as die COVID-19 pandemie? Gustaf, ek wil begin deur te onderskei tussen COVID-19, die mediese konteks, en dan wat ek noem COVID-19, die mensgemaakte krisis wat die groter konteks aandui. En die ANC-dinamika is deel van 'n groter politieke konteks wat insluit politieke, ekonomiese, sosiale faktore. En hierdie omstandighede was al baie sleg voordat die coronavirus ons getref het, en nou met die coronavirus vererger dit. En dit plaas geweldige groot druk op onder meer die leierskap van die ANC, wat reeds sit met konflikte sedert meneer Ramaphosa die president geword het, natuurlik ook voor daai tyd, maar sedert daai tyd, en hy sukkel om sy posisie te konsolideer, en my inligting is dat ook by die laaste nasionale uitvoerende komitee vergadering het hy gesit met uitdagings en sukkel hy om leiding te gee in die algemeen. En my beeld van meneer Ramaphosa op al die kritieke prestasieareas, selfs sonder corona, is dat hy onderpresteer, hy sukkel om strategiese leiding te gee, hy is besig om te kapitaliseer op die coronaproses, maar daardie golf is besig om te breek. Die interne konflik in die ANC is baie prominent en dit bou rondom kwessies, soos byvoorbeeld die aanvaarding van 'n IMF-lening en die implikasies wat dit het vir beleid in Suid-Afrika. Dit gaan oor die hofsaake wat gevoer word ten opsigte van Jacob Zuma en die ondersoeke van die Zondo-kommissie, en natuurlik gaan dit oor 'n klomp ander kwessies wat ekonomies, polities en sosiaal van aard is. Nou my beeld, nie net gebaseer op inligting, is dat die druk op meneer Ramaphosa besig is om toe te neem. Nou ek gaan nie outomaties sê dat hy onmiddellik gaan val nie, dis nie die punt wat ek maak nie. Die punt wat ek maak is dat die druk toeneem en dat hy definitief net een termyn sal kry, en hy mag in opsigte gelukkig wees om daardie een termyn te voltooi. En soos ek aangedui het in al my skrywes, dit sal beteken dat hy baie drastiese stappe sal moet neem, dat hy sal moet opstaan as 'n leier, strategiese keuses maak en 'n balans kry tussen COVID-19 medies en wat ek geïdentifiseer het as die groter mensgemaakte krisis. Ek dink die uitdagings is baie groot, en die skrywe waarna jy verwys, ek vermoed, dis nie die akademiese artikel waarna jy verwys nie, het spesifieke beroep op meneer Ramaphosa gedoen om die krisis te sien wat dit is, planne te maak in die verband en Suid-Afrika te lei na 'n beter plek onder die geweldige uitdagings wat tans bestaan. Piet Croucamp, stem jy saam? André is 'n gewaardeerde kollega, maar ek dink in die toekoms gaan hy nog baie spyt wees oor hierdie WhatsApp wat hy onlangs uitgestuur het. Die UNICA-vergadering waarna hy verwys, het nooit plaasgevind. Daar is geen sprake dat daar so 'n vergadering was nie. Ek dink daar's ook verdere verwysing in die algemeen dat die president daar uitgedaag is, en dat ek dink daar's 'n WhatsApp wat bygekom het wat gesê dat die kommuniste as dit ware beheer geneem en die president se termyn uitgedaag is, waarskynlik op die einde sal kom aan die einde van die COVID-krisis. Daar was nie so 'n vergadering gewees. Dit het nooit plaasgevind nie. Die president is nooit uitgedaag op 'n UNICA-vergadering nie. Sy gesag is nooit ondermyn nie. Om die waarheid te sê, al die indikasies is dat die president waarskynlik nou meer gevestig is en sterker af is as wat hy ooit was. Kom ek gee vir jou net so vinnige indruk van die vergadering wat sou plaasgevind het, waarvan daar groot gewag gemaak is, en beweer is dat Dlamini Zuma hom sou ondermyn het, en dat hy dit gaan oor die sigarette, die ontbanning van sigarette. Nou daai vergadering wat daar gebeur het, ons weet baie spesifiek wat daar gebeur het, is minister
Mkhize word so 'n soort van beskou as die dryfkrag agter die hele COVID-proses. Die president vertrou hom geweldig baie. Mkhize is 'n mediese dokter. Hy maak gebruik van nie-regeringsorganisasies in Suid-Afrika om die wetenskaplike proses agter dit te motiveer. Hulle is in voltydse gesprek met die Wêreldgesondheidsorganisasie en hy konsulteer redelik wyd. Wanneer hy 'n opinie handhaaf, dan neem die president dit baie ernstig op omdat hy die proses as wetenskap gedrewe beskou. En in die vergadering het minister Mkhize gesê dat as daar 'n keuse moet gemaak word met jy 'n pasiënt met emfyseem behandel byvoorbeeld of met jy 'n COVID-pasiënt, dan gaan COVID-pasiënte gaan nou voorkeur kry. Wat beteken is dit? Mens kan nie regtig bekostig dat mense wat met longsiektes wat rook veroorsaak ook respiratoriese siektes, dat daai pasiënte nog 'n druk op die stelsel sit. En daai selfde vergadering het Dlamini Zuma wat ook 'n mediese dokter is, het toe gesê dat sy vir Mkhize in daai verband ondersteun en ons weet dat sy 'n 20 jaar lange stryd voer teen mense wat rook oor die algemeen. En om dit nou in verband te bring met die feit dat dit wat waar is dat sy finansiëel ondersteun is in haar stryd met die presidentskap deur mense wat opportunisties in die informele mark sigarette handel dryf. Dit was nie daar ter sprake gewees nie en ek dink ook dis die rede hoekom sy gesê het nie, maar sy weet dat sy vir Mkhize wil ondersteun in die idee dat miskien moet sigaretterook nie ontban word nie. En die verdere ding is, Ibrahim Patel het gesê, maar dit is so dat rook is 'n sosiale okasie vir baie mense. En as jy wit is en jy's welvarend, dan koop jy vir jou pakkie sigarette en jy rook dit. Maar in die groot dele van informele nedersettings, en onder arm Suid-Afrikaners, wat jy praat van die volgende 3, 4 miljoen, 5 miljoen mense wat rook, sigarette word gedeel onder mekaar. So, die virus kan oorgedra word daardeur. Dit is 'n sosiale verskynsel. Dit veroorsaak dat mense winkel toe gaan elke dag om 'n pakkie sigarette te koop en baie min mense kan 'n stang bekostig. So, ek dink van die argumente was redelik goed gemotiveer en Becky het ook die argument ondersteun en hy het 'n arbitrêre gedrag in hom, maar hy is verantwoordelik vir orde en wanorde in Suid-Afrika en hy het vir Dlamini Zuma en vir Mkhize gesteun in die argument. So hierdie 4 mense is baie belangrik in hierdie komitee, hierdie wat spesifiek te doen het met die coronavirus. En die president is oorgehaal omdat hy natuurlijk normaalweg sy ministers geweldig baie vermoog gee om hulle eie departemente te bestuur. Hy is 'n konsulterende president. En hy het hom toegelaat sê, goed, dit klink van 'n sterker argument en dit maak sin en dit klink asof daar 'n wetenskaplike argument daar agter is. En hy het toegegee, kom ons hou dan maar die sigaret die regime by die sigaretbeheer. Kom ons hou dit nou maar so dit is. Sy gesag was nie uitgedaag nie. Dlamini Zuma het hom nie ondermyn nie. Dit is absoluut snerp wat oor en oor getel word. En ek dink wat jammer is my van Andre se WhatsApp wat hy gesê het. Hy koop in op hierdie tipe verskynsels, hierdie gerugte, hierdie rumors. Ander gebruik voortdurend die woord dat daar bronne is wat hom sê. Nou, ek wil vir jou sê, by ANC bronne is 'n baie suspek ding. Jy moet baie versigtig wees wat iemand aan die binnekant van die ANC vir jou sê. Die ander belangrike ding wat ek dink wat Andre die fout maak is, hy koop in op die gedagte dat jy kan nie die president verstaan, jy kan nie die ANC verstaan as jy dit filter deur die idee van faksiegevegte. Op hierdie stadium is die faksiegevegte so laag as wat ek ooit gesien het binne die ANC. Die TDI is 'n faktor, Magashule is 'n faktor, is totaal gemarginaliseer. Die tipiese verdelingslyne wat ons histories gesien het, is op hierdie stadium nie vaardig nie en werk nie binne die ANC nie. Die president was nog nooit sterker af as wat nou in die geval is nie. Dit is ook hoekom hy die vermoë het om buite te konsulteer en hy doen dit. So ek baie van die goed wat Andre sê, maak eenvoudig net nie sin nie, maar die belangrike ding is die vergadering waarvan hy praat, het nie plaasgevind. Ek het met my ander kollega Theo Venter beraadslaag en Theo het redelike ek dink hy het beter kontak met die meeste mense in die ANC en ek dink hy het al huisvriende met Jock Mogore wat ook 'n ex-officio lid is van die NEC. Wat sê daai het nie so 'n vergadering plaasgevind nie. So mens kan nie goed met Andre sê kan jy gaan verifieer met ander bronne. Dit het eenvoudig net nooit gebeur nie. En wat met die jammerste is, ek het die laaste paar dae ontsaglik baie oproepe gekry van groot boere in Suid-Afrika, besigheidsmense wat vreesbevange is vir dit wat Andre gesê het. En op hierdie stadium ons is baie gespanne. Die land is op 'n mespunt. Daar is die moontlikheid van geweld, daar is die moontlikheid van opstande onder arme mense in Suid-Afrika. Ons kan nie bekostig om nog gerugte en worst-case scenario's en doomsday prophecies en urban legends te versprei en dit dan op te dis as sou dit akademiese teorie wees. Dit is eenvoudig net, dis gevaarlik om te doen, is onverantwoordelik om te doen
En ek dink Andre moet eintlik daai WhatsApp van terugtrek en sê jammer dat dit versprei. Daar is geen substansie in wat hy daar geskryf het. Piet, kom ons vra gou vir Andre, dit lyk nou of jy verskillende inligting het oor die binnewerkinge van die ANC. Wat is jou reaksie nou op wat Piet nou gesê het? Wel, ek verskil van Piet redelik fundamenteel en ek wil net sê dit gaan nie oor 'n WhatsApp boodskap nie. Ek het geen WhatsApp boodskappe gegee nie. Daar was 'n akademiese artikel in Litnet gepubliseer wat as basis gebruik is, plus ander stuk inligting wat ek op Facebook gedeel het aan vriende. So dit is die twee stelle inligting. Ek weet nie waar Piet aan 'n WhatsApp kom van kommuniste en sulke goed nie. Ek was nie daarbey betrokke nie en iewester het hy die kat aan die stert weet. Maar kom ons kyk na die groter argumente. My argument is gebaseer op twee vlakke. Daar was bepaalde inligting wat gekommunikeer is. My inligting is, daar was 'n vergadering verlede week, daar was groot druk op meneer Ramaphosa en hy was nie in 'n posisie om dit na behore te bestuur en te hanteer nie. En ek dink dis baie sleg vir die beeld van 'n president as jy aankondig dat tabak gebruik kan word, maar jou 2IC gaan en sê die teenoorgestelde. Dit reflekteer sleg en jy verdedig dit in jou omsendskrywe waar jy sê dis 'n besluit in die kollektief. Maar dan die tweede lyn van argumente. Hier is ek by die groter COVID-argument ten opsigte van die mensgemaakte krisis. Hier strategiese lyne in die Suid-Afrikaanse politiek wat ontwikkel nie net oor die laaste tyd nie, maar oor 'n langer periode. En dit dui op 'n ernstige krisis. Ons kan kyk na al jou groot regeerkundige indikatore en die land is op die oomblik slegter daaraan toe as sedert die tyd dat meneer Ramaphosa oorgeneem het. So daar is geweldige druk op meneer Ramaphosa. As ek net 'n paar goed kan noem hierso, die konflik in die samelewing, sosiaal is groter. Die ekonomie was in 'n krisis en die krisis is nou eksponensieel groter. Polities is hier 'n stuk onstabiliteit in die land, 'n strukturele disfunksionaliteit waar ons sien jou sosiale instellings en politieke instellings raak toenemend disfunksioneel. En ek dink dit is tyd dat ons wegkyk van 'n politieke korrektheid benadering, 'n gedienstige benadering en sien wat in die land aan die gang is en antwoorde daarvoor kry. En die leierskap in 'n demokrasie versoek om verantwoordelikheid te neem en as dit ware ons te help lei in hierdie omstandighede. En ek dink meneer Ramaphosa faal in belangrike opsigte as leier. Ek dink ons het groter uitdagings op die oomblik as wat ons gehad het. Ek sien nie meer antwoorde nie. Ek sien 'n ANC wat meer disfunksioneel raak. Ek sien 'n ANC en ek verskil daarvan Piet. Ramaphosa het nie beheer nie. Die faksiegevegte hardloop. My inligting is baie duidelik dat meneer Magashule baie sterk besig is met aksies en teenoptredes. Dit is bevestig uit verskeie lyne, maar al verskil jy daarvan, al verskil jy van die vergadering, is hier strategiese politieke lyne en kom ons sê vir mekaar eerlik, dit is nie 'n goeie scenario nie. Dit wil nie sê alles is verlore nie, maar die punt wat dit maak is, ons moet dit sien vir wat dit is en die leierskap moet ons vorentoe neem en dit is waar ek en Piet drasties van mekaar verskil. Piet, jy kan nou repliek lewer. Ja, wat gebeur het is Andre dit op 'n Facebook-blad geskryf ergens en dit het natuurlik nou mense geskop en paste en dit het verder gestuur in die vorm van 'n WhatsApp. So hoekom dan nou 'n WhatsApp met Andre se naam by. Die belangrikste ding is in read my lips, die vergadering het nie plaasgevind nie. En 'n groot deel van die conspiracy theory en die doomsday strategie waarvan Andre praat, sou veronderstel by daai vergadering plaasgevind het en nie plaasgevind het. En die heel belangrikste is die president sou daar gerepeteer gewees, hy sou ondergetrek gewees het, sy krag sou aangepas het. Die vergadering het nie plaasgevind nie. So ek dink Andre minister bronne weer konsulteer oor dit. Die ander ding is Suid-Afrika is in 'n baie moeilike situasie. Ons is ekonomies in 'n verskriklike situasie. Hulle het nou met daardie rood gepraat. Hy praat van die ekonomie wat met 10% aan krimp. Hy praat van 2 miljoen nuwe werklose mense en duisende besighede wat ondergetrek word. Dit is alles waar. Maar as jy hierdie goed wil verstaan en die nadraai daarvan en die konsekwensies daarvan, dan moet jy baie mooi dink hoe interpreteer jy goed. Die belangrike ding is vir ontleeders en mense wat na data kyk, is wees versigtig die paradigma waardeur jy dit wat jy sien filter. En as jy alles in Suid-Afrika net
deur een filter jaag. Met ander woorde, jy sê daar is faksiegevegte in die ANC en dit wat gebeur in Thabo Mbeki, dit gebeur met Jacob Zuma gaan gerepliseer word noodwendig. As jy elke verskynsel wat jy sien daardeur filter, kan jy verseker wees met 'n stadium van jy 'n fout maak. Soms is dinge meer gekompliseerd as dit. Hierdie politieke skietstostand wat as het ware ontstaan het Pretoria is gemarginaliseer. Magashule is nog nooit hulle is nou gewees nie. Daar is groter samewerking tussen Ramaphosa en 'n bepaalde deel van sy kabinet en sy ministers as wat daar ooit tevore was. Daar's groter konsensus tussen hom en Dlamini Zuma en Pise en Ibrahim Patel oor wat gedoen word as wat daar ooit tevore is. Al die mense wat in die Command Council is baie spesifiek Ramaphosa ondersteuners. Daar is nie nou 'n duidelike groepering binne die kabinet, binne die uitvoerende komitee, binne die werkskomitee of enige faksie binne die ANC of enige organisasie binne die ANC wat die politieke ruimte het nou om enige vorm van beweging te maak in die president. Almal is bewus daarvan dat die president geweldig populêr is en daar's meningsopnames wat dit bewys. As jy nou die president uitdaag, soek jy groot moeilikheid. Die takke op hierdie stadium wat eintlik Magashule se groot ondersteuning, noem dit maar sy punt van mobilisering is totaal gepassifiseer. Piet, ons moet ongelukkig aanbeweeg en dit was dan Piet Croucamp van die Noordwes Universiteit en Duvenhage, politieke ontleder van Noordwes Universiteit, en ons sal sien hoe hierdie storie uitspeel oor die volgende paar weke.